Goeiedag Graad 7's en welkom terug na 'n lekker lang vakantie. Glo dit of nie, ons is al in kwartaal 3. In die wetenskap hierdie kwartaal is ons kennisafdeling energie en verandering. Ons gaan in week 1 kyk na hernieuwbare en nie hernieuwbare hulpbronne. Goed, dit is so 'n bietjie van graad 6 werk, so ons gaan so vinnige hersieningkie doen en kyk wat jy kan onthou van die vorige jaar. Goed, kom ons begin. Eerste kyk ons na 'n paar nuwe woorde met hulle definisies en woord nummer 1 is fossiel brandstowwe. Nou fossiel brandstowwe, dit is brandstowwe soos steenkool, olie of gas wat miljoene jare uit verrotte plant en diermateriaal gevorm het. Nummer 2, nie hernieuwbare energiebronne. Dit is daai energiebronne waarvan daar 'n beperkte voorraad is en dit kan opgebruik word. Goed, ons hernieuwbare energiebronne, dit is die energiebronne wat nie opgebruik kan word nie. Wat ons oor en oor kan gebruik en altyd daar sal wees. Riolie staan ook bekend as petroleum. Dit is die olie in sy natuurlikste vorm wat gebruik word om brandstof mee te maak en ook ander produkte. Gefermenteer is 'n proses wat die afbreek van stysel behels om etanol te kan produseer. En dan laaste het ons etanol. Nou etanol is 'n vlambare, kleurlose, chemiese verbinding. Nou my volgende wys ek vir jou 3 nie hernieuwbare energiebronne. En hierdie 3 nie hernieuwbare energiebronne is steenkool, riolie en natuurlike gas. En hierdie 3 saam noem ons fossiel brandstowwe. Niks niets nie, jy het dit al gehoor ensovoorts. Nou hierdie 3 fossiel brandstowwe, as jy na my skets kyk of prentjie kyk, word dit gevorm na miljoene jare wat het onder die aardoppervlakte lê en saam gepers word. Dit vorm dan sedimente, in ander woorde vlakke onder die aardoppervlakte, wat het dan na miljoene jare se saampersing gevorm word. Nou as jy na pyltjie nommer 1 kyk, wys dit vir jou na daai swart vlak toe en dit is min of meer waar steenkool sal vorm. Pyltjie nommer 2 is waar ons natuurlike gasse of ons aardgasse sal begin vorm. En pyltjie nommer 3 is 'n voorstelling van jou riolie waar dit gevorm word. So as jy na jou vlakke kyk, sal steenkool in die boonste vlak vorm, dan natuurlike gasse en dan ons riolie. Maar let wel, hierdie fossiel brandstowwe vorm net na miljoene jare wat het onder die aardoppervlakte lê en saam gepers word. Jy kan nie nou vir jou 'n stukkie steenkool gaan vat en plant en dink oor 'n maand gaan jy nog steenkool hê nie. Kyk, 'n hele paar miljoene jare. Goed, hier is 'n voorbeeld van steenkool. Steenkool is 'n donker swart klip wat vorm. Ons riolie is 'n taaierige, donker, swart vloeistof. En dan in die onderkant wys ek vir jou 2 prentjies van masjinerie, hoe hulle riolie en gas ontgin. Nou die riolie en gas kan vorm op land as ook in die see. So hierdie masjinerie word opgestel in 'n oseaan of 'n see of op land en dan word daar geboor vir dit na die oppervlakte toe waar dit is. Het. Nog 'n nie hernieuwbare energiebron wat jy dalk nie van weet nie wat nuut is vir jou is kernbrandstof. Nou 'n voorbeeld van kernbrandstof is uraan. Kernbrandstof soos uraan kan omgesit word in kernenergie deur middel van hitte-energie wat dan die uraan verbrand. Die energieomsetting vind plaas in 'n spesiale kamer wat 'n kernreaktor genoem word. Die hitte wat afgegee word, word dan in elektrisiteit omgesit. In Suid-Afrika wek ons slegs 5% van elektrisiteit op deur middel van kernkrag. Kuiberg
is een kernkrachtstasie naby Kaapstad en dit is ook ons enigste kernkrachtstasie wat twee kernreactors heeft waar ons kernkracht kan opwek. Een voordeel van kernkracht is, dit het geen of min lichtbesoedeling, as je dit nou wil vergelijken met steenkool. Maar die nadeel daarvan is, die afvalproducten is gevaarlijk voor mensen, dieren en plant. Goed. Hier is een voorbeeld van hoe Kuiberg lyk daar in die Kaap en in die achterkant die ronde koepels wat je ziet is die twee kernreactors waar die kernkracht opgewek wordt met Iran. Goed, nou kijk eens naar hernieuwbare energiebronnen. Nou hernieuwbare energiebronnen, ons eerste een waarna ons kyk is die hydro-energie. Nou hydroelektriciteit wordt verkry door bewegende water. Water kan ook als een energiebron gebruikt worden. Dit wordt dan hydrokracht of hydroelektriciteit of hydroenergie genoemd. Die energie van vallende water wordt gebruikt om die turbines van een krachtstasie aan te drijven. Anders als die steenkoolkrachtstasies is dit niet nodig om water te verhitten en dit kan hergebruikt worden. Hierdie krachtstasies moet bij watervallen of damme geleë wees, omdat daar een sterk watervloei moet wees om hierdie energie dan kan inspan. Goed, so hydrokracht wordt gebruikt door water wat ons dan mee hierdie elektriciteit opwek. Windenergie wordt gebruikt door beweging van licht wat dan omgezet wordt in energie. De energie van bewegende lichtdeeltjies wordt gebruikt om grote turbines te draaien. Hierdie turbines is gekoppeld aan een generator wat elektriciteit opwek. Een sterk reëlmatige wind is nodig om een groot bestendige hoeveelheid elektriciteit te genereren. Dit betekent dat windplaatsen niet in plekke geplaas kan worden waar daar nie baie wind is nie. Windplase is raserig en baie mense hou nie van hoe hulle lyk nie en wil ook partykeer nie daar bly nie. So dit help nie ons bou 'n windplaas, maar die area waar jy dit opsit, is daar geen wind nie. Jy het redelijk baie sterk winde nodig. Nou in Suid-Afrika het ons wel windplase. As jy kyk daar in die Kaap, naby Darling en ook in Saldanha, is daar al een hele paar windplase opgerig, wat dan voor ons windenergie genereer, wat ons dan kan gebruiken als elektriciteit. Let wel, een windturbine en een windmeule is niet diezelfde ding nie. Een windmeule of een windpomp, soos julle dit ken, een windpomp wek nie elektriciteit uit op nie. Een windpomp genereer water uit die grond uit, in ander woorde, hy pomp water uit die grond uit vir die boer om te gebruik. So daar is een verskil tussen een windturbine en een windpomp. Een windturbine genereer elektriciteit door die wind en een windpomp pomp water uit die grond uit wat die boer dan gebruik op sy landerye of sy water vir sy diere. Goed, dit is sommer net so ietsie dat jy net moet seker wees dat jy weet wat die verskil tussen een windpomp en een windturbine. Goed, dan kyk ons na sonenergie. Nou, sonenergie is niks niets nie, ons allemaal ken al sonpanele en sonpanele word gebruik ook om elektriciteit op te wek, maar ons gebruik dan die sonenergie om elektriciteit op te wek. Daar is baie energie in sonlig. Sonpanele word gebruik om die stralingsenergie van die son te absorbeer en om die sonenergie in gestoorde energie om te sit. Die son is een ster en die leeftijd van een ster word in biljoene jare gemeet. Dit beteken dat ons son nog vir miljoene jare energie aan die aarde kan verskaf. Sonlig word as hernieuwbare energiebron beskou, omdat het nie in die toekomst sal opraak nie.
Nou, hierdie sonenergie word opgevang deur hierdie sonpanele wat jy sien, wat uit klein fotoselletjies bestaan, wat dan omskep word in elektriese energie. Goed, ons laaste een, biobrandstof. Miskien het jy al van hom gehoor, miskien nie. Biobrandstof word gebruik, of biobrandstof is 'n energiebrandstof wat uit plant of dierlike afval vervaardig word. Methaan kan uit ontbindende plantaardige of dierlike afval vervaardig word. Dit is baie nuttig vir plase, omdat hulle genoeg methaangas kan vervaardig om te help om hulle plase aan die gang te hou. Die mees algemene biobrandstof word van mielies, suikerriet, sorghum gemaak. Hier is 'n voorbeeld vir jou van my prentjie waar ons mielies gebruik as biobrandstof. Die biobrandstof wat gemaak word, kan in voertuie of verhittings of verkoelingssisteme gebruik word. Die wêreld kan nooit genoeg biodiesel vervaardig om fossiel diesel te vervang nie. Dit kan egter 'n gedeelte van die oplossing oplos. In ander woorde, as ons biobrandstof gebruik, kan hy nie elektrisiteit verskaf vir 'n groot area of 'n gebied of 'n hele dorp nie. Maar die boer kan hierdie biobrandstof gebruik om vir sy plaas elektrisiteit te verskaf. Goed, so in ander woorde, as ons hierdie mielies of sorghum gebruik of suikerriet, kan ons dit fermenteer, dis nou waar daai nuwe woordjie inkom, sodat suiker ingesaai is in 'n stof met die naam etanol kan verander. Goed, daar is sommer ja twee nuwe woorde ook. Gefermenteer en etanol. Goed, dis dan die einde van hierdie week se werk. Jy kan in jou studie gids my asseblief bladsy 3 tot 5 voltooi, as ook die gevalle studie oor biobrandstof op bladsy 9 tot 12, en dan is daar hersieningkie net oor hierdie week se werk op bladsy 13 en 14. Hierdie is jou week se werk, jou memo sal ek vir jou Vrydag opsit, en dan kan jy asseblief in jou studie gids alles mark in potlood vir my. Baie dankie en geniet die week, en dan ook jou naweek.